Vanaand vertel ek vir julle die storie van Aspoestertjie. Eendag, lang gelede, was daar 'n ryk man met 'n liewe vrou en 'n klein dogtertjie. Maar die vrou het baie siek geword. Sy het geweet sy gaan nie meer lank lewe nie. Sy het haar dogtertjie nader geroep en met 'n sagte, swak stem gefluister: "Bly altyd 'n goeie meisietjie, my kind, en ek sal van die hemel af na jou kyk." Kort daarna het sy haar oë toegemaak en gesterf. Hulle het haar in die tuin begrawe. Elke dag het die dogtertjie na haar ma se graf toe gegaan en gehuil. Maar sy het altyd goed en gaaf gebly. Die winter het gekom en die sneeu het 'n wit kombersie oor die graf gemaak. Toe die lente kom en die son die sneeu wegsmelt, het haar pa weer getrou. Die nuwe vrou het twee dogters van haar eie saamgebring. Hulle gesigte was mooi, maar hulle harte was lelik en wreed. Nou het 'n hartseer tyd vir die arme dogtertjie begin. Die twee stiefsusters het met skerp, spottende stemme gelag en gesê: "Wat soek hierdie niksnut in ons mooi sitkamer? Wie wil eet, moet eers werk. Weg met die kombuismeisie." Toe vat hulle haar mooi klere weg en gee vir haar 'n ou grys rokkie. Hulle het haar uitgelag en kombuis toe gestuur. Daar moes sy nou swaar werk. Sy moes vroeg, voor sonop opstaan. Sy moes water dra, die vuur maak, kook en was. In die aande wanneer sy moeg was, het sy nie 'n bed gehad nie. Sy moes langs die kaggel tussen die as gaan lê. Daarom was sy altyd stowwerig en vuil en hulle het haar Aspoestertjie genoem. Eendag wou die pa mark toe gaan. Hy het vir die twee stiefsusters gevra wat hy vir hulle moet bring. Die oudste het dadelik en gretig geantwoord: "Bring vir my mooi, deftige klere." Die tweede een het opgewonde uitgeroep: "En vir my parels en diamante." Toe draai die pa na sy eie dogtertjie en vra vriendelik: "En jy, my kind, wat wil jy hê?" Aspoestertjie het saggies geantwoord: "Net die eerste takkie wat aan jou hoed raak op pad huis toe, liewe pa." Die pa het vir die twee susters die mooi klere en parels gekoop. Op pad huis toe het 'n akkerboomtakkie teen sy hoed geskraap en dit amper afgestoot. Hy het die takkie afgebreek en saamgebring. Aspoestertjie het die takkie gevat en dit op haar ma se graf geplant. Sy het so baie gehuil dat haar trane die takkie nat gemaak het. En daar het dit gegroei en 'n pragtige boompie geword. 3 keer elke dag het sy na die boom toe gegaan en gehuil. Gou het 'n klein voeltjie 'n nesie in die boom gebou. Die voeltjie het met haar gepraat, na haar gekyk en vir haar gebring net wat sy wou hê. Toe gebeur dit dat die koning van daardie land 'n groot fees gehou het. Dit sou 3 dae lank duur. Die koning se seun, die prins, moes vir hom 'n bruid kies. Die twee stiefsusters is ook genooi. Hulle het Aspoestertjie geroep en met bevelende stemme gesê: "Kam ons hare, borsel ons skoene en knoop ons linte vas. Ons gaan dans by die koning se fees." Sy het alles gedoen wat hulle gevra het. Maar toe sy klaar is, kon sy nie help om te huil nie. Sy wou so graag ook saamgaan. Sy het haar stiefma gesoebat om te mag gaan. Maar die stiefma het koud en spottend gelag en gesê: "Jy, Aspoestertjie, jy het mos niks om aan te trek nie en jy kan nie eens dans nie. Wil jy fees toe gaan?" Maar Aspoestertjie het aanhou vra. Toe sê die stiefma kortaf, net om van haar ontslae te raak: "Ek gooi hierdie bord vol ertjies in die as. As jy hulle binne 2 uur almal uitgetel het, dan mag jy saamgaan." Toe gooi sy die ertjies tussen die as. Maar die klein dogtertjie het by die agterdeur uitgehardloop, die tuin in en 'n rympie uitgeroep: Kom tog, deur die lug. Duifies en voeltjies, kom gevlug. Luister vink en mossie klein, kom vlieg gou na my toe in 'n lyn. Kom help my almal, kom tog gou. Pik, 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 ek reken op jou. Eers het 2 wit duifies by die kombuisvenster ingevlieg. Toe 2 tortelduifies en daarna al die voeltjies onder die hemel, kwetterend en fladderend. Hulle het in die as afgevlieg en begin werk. Pik, pik, pik. Hulle het al die goeie ertjies in die bord gesit en die as laat lê. Lank voor die uur verby was, was alles klaar. En toe vlieg hulle weer uit. Aspoestertjie het die bord na haar stiefma toe gebring, dolgelukkig. Maar die stiefma het haar kop geskud en streng gesê: "Nee, jy het nog steeds niks om aan te trek nie en jy kan nie dans nie. Jy mag nie gaan nie." Aspoestertjie het weer gesmeek. Toe sê die stiefma weer kil: "As jy binne 1 uur 2 borde vol ertjies uit die as tel, dan mag jy gaan." En sy het 2 borde ertjies in die as uitgegooi. Maar weer het die dogtertjie tuin toe gehardloop en geroep: Kom tog deur die lug, duifies en voeltjies, kom gevlug. Luister, vink en mossie klein, kom vlieg gou na my toe lyn. Kom help my almal, kom tog gou. Pik, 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 ek reken op jou." En weer het die voeltjies gekom en gewerk. Pik, pik, pik. Binne 'n halfuur was alles klaar. Aspoestertjie het die borde gebring, vol blydskap. Maar die stiefma het net haar neus opgetrek en gesê: "Dit help niks nie. Jy kan nie gaan nie. Jy sal ons net skaam maak." En toe loop sy weg, fees toe, met haar 2 dogters. Toe almal weg was en niemand by die huis oor was nie, het Aspoestertjie hartseer onder die akkerboom gaan sit. Sy het saggies geroep: "Skud, skud, akkerboom van my, gooi goud en silwer oor vir my." Toe vlieg haar vriendjie die voeltjie uit die boom. Dit het vir haar 'n pragtige rok van goud en silwer gebring en skoentjies van blink sy. Sy het dit aangetrek en haar susters gevolg na die fees. Maar niemand het haar herken nie. Sy het so mooi gelyk dat almal gedink het sy is 'n vreemde prinses. Niemand het eens aan Aspoestertjie gedink nie. Die prins het dadelik na haar toe gekom. Hy het haar hand gevat en net met haar gedans. Wanneer iemand anders haar wou vra, het hy vriendelik maar vasberade gesê: "Hierdie dame dans net met my." So het hulle tot laat in die nag gedans. Toe wou sy huis toe gaan. Die prins het sag gesê: "Ek sal jou veilig huis toe vat," want hy wou sien waar die mooi meisie bly. Maar sy het saggies van hom af weggeglip en huis toe gehardloop. Sy het in die duiwehok ingespring en die deur toegemaak. Die prins het gewag tot haar pa tuis kom. Hy het vertel dat die vreemde meisie in die duiwehok wegkruip. Maar toe hulle die deur oopbreek, was niemand binne nie, want Aspoestertjie het vinnig deur die duiwehok gehardloop na die akkerboom toe. Sy het haar mooi klere uitgetrek en onder die boom neergesit, sodat die voeltjie dit kon wegdra. Toe gaan lê sy weer tussen die as, in haar grys rokkie. Die volgende dag was die fees weer. Toe haar pa, stiefma en susters weg is, het Aspoestertjie na die akkerboom gegaan en gesê: "Skud, skud, akkerboompie van my, gooi goud en silwer oor vir my." En die voeltjie het 'n nog mooier rok as die vorige dag gebring. Toe sy by die fees inkom, het almal verstom na haar skoonheid gestaar. Die prins het op haar gewag. Hy het haar hand gevat en met haar gedans. En weer, wanneer iemand haar wou vra, het hy vasberade gesê: "Hierdie dame dans net met my." Toe die aand kom, wou sy huis toe gaan. Die prins het haar gevolg, want hy wou sien waar sy bly. Maar sy het skielik in die tuin agter die huis weggespring. In daardie tuin het 'n groot peerboom vol ryp vrugte gestaan. Aspoestertjie het nie geweet waar om weg te kruip nie en het sommer in die boom opgespring, sonder dat iemand dit sien. Die prins kon haar nêrens kry nie. Hy het gewag vir haar pa en in gedagte gesê: "Die meisie wat met my gedans het, het weggeglip. Ek dink sy het in die peerboom ingespring." Die pa het by homself verbaas gedink: "Kan dit dalk Aspoestertjie wees?" Hulle het 'n byl gaan haal en die boom afgekap. Maar niemand was in die boom nie. En toe hulle in die kombuis kom, het Aspoestertjie weer tussen die as gelê. Want sy het by die ander kant van die boom afgegly, haar mooi klere na die voeltjie toe teruggebring en haar grys rokkie aangetrek. Op die derde dag, toe almal weer weg is, het sy weer tuin toe gegaan en gesê: "Skud, skud, akkerboompie van my, gooi goud en silwer oor vir my." Toe bring haar gawe vriendjie die voeltjie 'N Rok wat nog mooier was as al die ander en skoentjies wat heeltemal van goud gemaak was. Toe sy by die fees kom, was almal sprakeloos van haar skoonheid. Die prins het met niemand anders gedans nie. En wanneer iemand haar wou vra, het hy trots gesê: "Hierdie dame dans net met my, meneer." Toe die aand kom, wou sy huis toe gaan. Die prins het by homself vasberade gesê: "Hierdie keer verloor ek haar nie." Maar sy het weer van hom af weggeglip. Sy was so haastig dat sy haar linker goue skoentjie op die trappe laat val het. Die prins het die skoentjie opgetel. Die volgende dag het hy na die koning, sy pa, gegaan en vasberade gesê: "Ek gaan trou met die meisie wat hierdie goue skoentjie pas." Die twee susters was dolgelukkig toe hulle dit hoor. Hulle het mooi voete gehad en was seker hulle kon die skoentjie dra. Die oudste het eers die kamer ingegaan om die skoentjie aan te pas. Haar ma het langs haar gestaan. Maar haar groot toon kon net nie inpas nie. Die skoentjie was vir haar veel te klein. Toe sê haar ma saggies en slinks: "Toe maar, druk net. As jy eers koningin is, gaan jy mos nie meer self loop nie." Die meisie het haar voet so hard in die skoentjie ingedruk dat dit baie seer was. Toe gaan sy na die prins toe. Hy het gedink sy is die regte bruid. Hy het haar langs hom op sy perd laat sit en weggery. Maar op pad het hulle by die akkerboom verbygery wat Aspoestertjie geplant het. En op 'n tak het 'n duifie gesit en sing: "Kyk terug, kyk terug, kyk mooi na haar voet. Die skoentjie is te klein, dit pas haar glad nie goed. Prins, o prins, draai om en soek jou bruid, want sy langs jou is vals, die ware bly nog uit." Toe klim die prins af en kyk na haar voet. Hy het gesien die skoentjie was te klein en dat haar voet seer gekry het. Hy het besef sy het hom mislei. So het hy sy perd omgedraai en die valsbruid teruggevat huis toe. Hy het ernstig gesê: "Dit is nie die regte bruid nie. Laat die ander suster die skoentjie aanpas." Toe gaan die tweede suster in die kamer in. Haar voet het amper ingepas, maar haar hak was te groot. Haar ma het dit ingedruk tot dit ook seer was en haar na die prins toe gevat. Hy het haar langs hom op die perd laat sit en weggery. Maar toe hulle by die akkerboom kom, het die duifie weer gesit en sing: "Kyk terug, kyk terug, kyk mooi na haar voet. Die skoentjie is te klein, dit pas haar glad nie goed. Prins, o prins, draai om en soek jou bruid, want sy langs jou is vals. Die ware bly nog uit." Toe kyk hy af en sien dat haar voetjie ook seer gekry het. So het hy sy perd omgedraai en ook hierdie suster teruggebring. Hy het die pa ernstig gevra: "Dit is nie die regte bruid nie. Het jy nie nog 'n dogter nie?" Die pa het huiwerig geantwoord: "Nee, daar is net 'n klein vuil aspoestertjie, die kind van my eerste vrou. Maar sy kan tog seker nie die bruid wees nie." Die prins het gevra dat hulle haar moet roep. Maar die stiefma het vinnig gesê: Nee, sy is veel te vuil. Sy sal nie eens durf uitkom nie." Tog wou die prins haar sien. Aspoestertjie het eers haar gesig en hande gewas. Toe kom sy in en buig mooi voor die prins. Hy het vir haar die goue skoentjie aangegee. Sy het haar lomp ou skoen van haar linkervoet afgehaal en die goue skoentjie aangetrek. En dit het haar voet perfek gepas, asof dit net vir haar gemaak is. Toe die prins nader kom en na haar gesig kyk, het hy haar dadelik herken. Hy het bly uitgeroep: "Dit is die regte bruid!" Die stiefma en die twee susters het bleek geword van skrik en woede. Maar die prins het Aspoestertjie op sy perd gehelp en met haar weggery. En toe hulle by die akkerboom kom, het die wit duifie gesing: Huis toe, kyk na haar voet. Prinses, die skoentjie pas jou volmaak en goed. Prins, o prins, neem nou jou bruid, want sy langs jou is die ware. Sonder twyfel of stryd. En toe die duifie klaar gesing het, het dit kom vlieg en op haar regterskouer kom sit. En so het dit saam met haar paleis toe gegaan. Van daardie dag af het Aspoestertjie en haar prins saam in die groot paleis gewoon. En die liewe klein voeltjie het by hulle gebly. Dit het elke dag vir hulle gesing en hulle drie was gelukkig tot die heel einde toe. Altyd en altyd saam. Fluit, fluit, my storie is uit.